Kumuraksat, slapi ulesen. Kami ulesen slap na paper. Nan Minsa, iksa din ik dank na for myself. Di bevel as paya na udent. Asa yun I fani rechter kant kan kreye dan kumi fani linker kant af. Of hy kom fani boa af of van onder af of van voor af of van achter af. Maar luister, jy sal altyd wen. Weet jy hoekom? Want jy is 'n kind van die Here en die Here is jou vader. Die Here sal vir jou sorg, die Here sal vir jou beklei, die Here sal altyd by jou sy is. Come what may. Jy sê vir die, vir whatever jy nou deur gaan, jy sê vir die situasie en jy sê, do not fear, because God is here. Dankie, mense. Ek voel sommer goed.